Goeiedag, lieve gemeente. Dit is nog een keer een voorreg om so saam met julle rondom die woord van die Here bij elkaar te wees. Ons is nog op vlak 3 van die inperking en daarom nog geen eredienste bij die kerkgebouw nie. Ons sal vorentoe weer daarover communikeer. Ons wil julle toch aanmoedig om gebruik te maken van elektronische oorbetalings of van SnapScan of gaan net rustig kantoor toe en gaan gee julle offergawes. Ons kalender is ook beskikbaar en daarom kan julle dit ook gaan afhaal by die kerk as jy nog nie een gekry het nie. Ons bid vir baie mense in ons gemeente, vir die omstandighede, vir dit wat rondom ons gebeur, vir mense wat met COVID siek is, mense wat geweldig geraak word deur al die dinge wat plaasvind. Hou asseblief die WhatsApp groepe dop, die gebedsgroep, sodat ons vir die mense per naam ook aan die Here kan opdra. Baie hartlik geluk aan elkeen van julle wat hierdie week verjaar. Mag die Here deur sy gees vir julle 'n besondere, wonderlike lewensjaar toevoeg tot julle lewe. Ons is steeds in epifanie. Ons is steeds besig om ons te verwonder oor God se verskyning in hierdie wêreld. God wat deurbreek deur die wolke en vanuit die hemel en sy hand uitsteek na my en na jou toe en wat dit vir ons beteken in ons lewe. Kom ons buig ons hoofde dan bid ons net saam. Hemelse Vader, ons wil vir u baie dankie sê vir 'n wonderlike voorreg om so op hierdie manier in mekaar se teenwoordigheid te wees. Dankie dat u self teenwoordig is en dankie dat ons kan weet dat u deur u kragtige genade ons elkeen se lewe kom aanraak. Dat u nie u rug op ons gedraai het nie, maar dat u juis in die Here Jesus deur sy geboorte verskyn het op 'n nuwe manier en deur die Heilige Gees in ons lewens kom regeer en heers sodat ons tot eer van u naam kan lewe. Dankie dat ons dit kan weet dat u deur u goedheid en deur u genade by ons elkeen teenwoordig is. Vader, ons sê vir u dankie dat ons kan weet dat u met elkeen is wat siek geword het aan COVID of aan kanker of aan een of ander siekte wat ongeneeslik is. Of maar net iemand wat regtig siek geword het vanweë grieperigheid of wat ook al. Dankie dat ons kan weet dat u self die geneeser is, die Here is. En dankie dat ons kan bid vanmôre vir oom Koos, Jacobs, sy kinders en die familie, en tannie Jean se sissies, Boetie, ag Here, ons wil net kom vra dat u regtig vir hulle elkeen sal vashou in hierdie tyd, nou dat tannie Jean oorlede is. Wees met hulle ook in hierdie week wat kom by die begrafnistyd, en hou u vir hulle baie, baie styf vas. Dankie dat u vir ons goed is, in Jesus naam. Amen. Geliefde, ek wil vanmôre begin deur vir jou 'n vraag te vra. Het dit al met jou gebeur dat iemand jou misverstaan het? Het dit al met jou gebeur dat jy opreg en eerlik iets gesê het en iets gedoen het en iemand anders het dit totaal verkeerd opgeneem? Dink net 'n oomblikkie. Wat het jy beleef? Wat was jou diepste versigtiging in jou binneste? Miskien het jy ook hartseer of vernedering
of teleurgesteldheid beleef. Misschien het jy vir jouself vrae gevra hier in jou binneste gesê, so in jou selfgesprek. Ach, is daar nie toch maar net iemand wat regtig die echtheid van my bedoelings kan verstaan nie? Is daar nie dan toch net iemand wat regtig kan verstaan waarom ek doen wat ek doen nie? Is daar nie dat net iemand wat werkelijk kan zien en verstaan dat ik niet vals is in dit wat ik sê of doe nie? Ja, ons het allemaal sulke behoeftes en begeertes om verstaan te worden, om gekend te worden. Ons wil graag ons leven deel met mensen, vooral met die wat rondom ons is, voor wie ons baie lief is. En toch krijg ons als mens dit niet recht om elkaar goed te kennen, zodat ons ten volle ervaar, ek kan tot rust komen. Ik wil vir julle gedeelte lees in die Bijbel, wat voor ons vertelt van iemand met een hoofletter van God, wat ons werkelijk goed ken en verstaan. Baie bekende gedeelte. Psalm 139. Ek wil so 'n paar verse saam met julle lees. Here, u sien dwars deur my, u ken my. Of ek sit en of ek opstaan, u weet dit. U ken my gedagtes. Nog voordat hulle by my opkom, of ek reis en of ek oorbly, u bepaal dit. U is met al my paaie goed bekend. Daar is nog nie 'n woord op my tong nie, of u Here weet wat dit gaan wees. U omsluit my van alle kante. U neem my in besit. Die wete oorweldig my en is te hoog vir my begrip. Hierdie psalm begin met een geweldige ontdekking van die psalmskrywer. Een krachtige ontdekking in sy lewe. Want wanneer hy vra, kan ek werkelijk geken word? Is daar iemand wat werkelijk my diepste, binneste ken? Dan kom hier die antwoord in vers 1. Here, u sien dwars deur my en u ken my. Daar staan letterlijk geskryf in die Hebreeus, u ondersoek my en u ken my. God ondersoek elke facet van my en jou lewe. Hy kom as ware om hier diep binnen in ons rond te krap, om kennis by mekaar te maak oor wie ek en jy is, en vir ons die deur te gee dat hy alles weet van ons lewe. Wat ervaar jy wanneer jy hoor dat iemand jou ondersoek, jou diepste binneste kom oopkrap, daarin kom rondgrawe? Jy sien, een mens sou dit kon vergelyk met iemand wat na die dokter toe gaan, omdat daar een of ander probleem is, en gaan sê, dokter, hier sit ek, hier is ek. Toets, ondersoek, vat die stethoskoop, vat die mikroskoop, kyk diep, sê vir my, wat is aan die gang? Sien, geliefdes, wanneer hierdie psalmskrywer dit ontdek, dan beskryf hy onder andere 'n paar terreine in ons lewe, om vir ons te help om te sien wat God alles deursoek, ondersoek, en wat die gevolg daarvan is. Want die gevolg daarvan is, dat God my ken, dat hy regtig weet, dat hy onderskei dit wat binne in my is, dat hy dit op die ou einde regtig kan
kan sê, dit is wie Dawie is. God ken my. En daarom krap hy rond in my leven en onderzoek hy elke facet van my leven. Die eerste facet wat hierdie skrywe van praat is in vers 2. Hy sê, al is ek heeltemal onactief. Met ander woorde, ek gaan sit net en ek doen totaal niks. Dan weet God dat ek onactief is. Dat ek niks doen nie. Dat ek maar net op die sitkamerstoel of op my russtoel of leunstoel gaan sit. En op die ou einde sê, nou doen ek niks. Ja, selfs wanneer jy en ek niks doen nie, dan weet God precies wat ons doen. Maar ook wanneer ek en jy actief word, want hier staan geskryf in vers 2, of ek nou sit en of ek opstaan, jy weet het. Met ander woorde, wat ek ook al bezig is om te doen, of ek nou hier opstaan, en of ek nou loop, en of ek nou bezig is in die motorhuis, en of ek nou bezig is in die kombuis, en of ek nou bezig is in die tuin, of wat ook al. God ken elke daad en optrede, wat ek en jy doen en uitvoer. God ken dus met ander woorde my bewustelike lewe, waar ek sit en niks doen nie, en ook waar ek sekere dinge doen. Hy krap daar rond, hy ondersoek dit, sodat die kennis wat God uit my uithaal, hy vir my kan sê, ek ken jou ten volle. Sien maar nie net ons bewustelike lewe voor God is oop en bloot nie. Selfs ook die onbewuste dinge, die geheimenisse, in ons leven, die dinge wat ons nie met ander deel nie, en wat ander mense nie eers toegang tot het nie. Want hier staan geskrywe in die volgende vers, U ken my gedagtes, en nog voordat hulle by my opkom. Met ander woorde, al hierdie triljoene per sekonde wat in jou brein aan die gang is. Meer as dit, jou diepste menswees, jou diepste gedagtes, jou diepste waardes, God ken dit. Hy ondersoek dit. Hy krap daarin rond, sodat hy jou ten volle sal ken. Daar is niks wat in jou gedagte wêreld in jou brein, in jou diepste emosionele na vore tree, wat God nie van weet nie. Hy is bewus van alles. U sien, hierdie gedeelte wil vir ons kom sê, dat God selfs elke afstand wat ek en jy loop, meet. En dat God elke pad, elke gewoonte wat ek en jy het, ken. Want hier staan geskrywe, vers 3, of ek reis en of ek oorbly, u bepaal dit. Daar staan letterlik geskrywe, of ek reis, met ander woorde, of ek loop, of ek ergens heen gaan, u meet dit. Daar staan geskrywe, U bepaal dit. Met al my paaie is U goed bekend. So al hierdie klein gewoontekies wat ek en jy het, God is totaal bewus daarvan. Alles wat irriteer, alles wat mense laat glimlag, alles wat mense in verwondering bring oor jou,
al jou gewoontes. God weet daarvan. Hy ken jou deur en deur. En hierdie gedeelte kom sê vir ons, dat wanneer ek op reis gaan, en dat wanneer ek oorbly, is God daar. Selfs wanneer ek en jy besluit, om iets van hierdie totaal onbekende, wat diep binnen ons is, met ander mense te deel, dan weet God daarvan. God weet hoe jy elke woord vorm en vervorm en hoe jy daaraan uitdrukking gee aan dit wat hier diep binne in jou is. God ken jou taal. God weet of jy met kragtaal lewe, of jy met vloektaal lewe, of jy met negatiewe taal lewe, en of jy met opbouwende taal lewe. Want die Here sê in hierdie gedeelte, nog voordat daar 'n woord op my tong is, weet die Here wat dit gaan wees. Aangrypend, sê hierdie psalmskrywer, God weet alles. God is alwetend. My passiewe lewe, my aktiewe lewe, my gewoontes, my opstaan en my sit, met ander woorde, al my bewegings, my gewoontes, my taalgebruik. God ken dit. En daarom verklaar hierdie skrywer in vers 6 hierdie dinge. Hy sê, Here, dis vir my te groot. Dit is te hoog vir my. Ek kan dit nie verstaan nie. Dis asof hy in verwondering kyk na God se alwetendheid. En verstom staan oor alles wat God van hom weet, of van haar weet. Ek wonder wat ek en jy beleef, wanneer ons hoor dat God alles, alles, alles weet. Miskien kry jy skaam. Miskien wil jy wegkruip. Miskien wil jy weghardloop. Jy sien, want dit lyk asof die psalmskrywer ook iets hiervan beleef en dat hy dalk wil weghardloop en wil wegvlug van die alwetendheid van God. Want hy vra in vers 7, waarheen sal ek gaan om van u gees te ontvlug? Waarheen sal ek gaan om van u teenwoordigheid te ontkom? Want jy sien, hierdie skrywer ontdek, behalwe dat God alles, maar alles weet, is God oral teenwoordig. Alom teenwoordig. En alhoewel hy dalk hierdie behoefte het, of hierdie reaksie het, in die heel eerste plek om te sê, ek wil wegvlug van God se deurdringende ondersoek en sy gekrap in my lewe en sy oë wat alles deur kyk en deur sien. Want hy sê in hierdie eerste reaksie, daar is geen plek wat vir God onbereikbaar is nie. Ek en jy kan nêrens terheen gaan nie. Ons kan nêrens ter gaan wegkruip nie. Ons kan nêrens ter onsself gaan bedek nie. Hierdie skrywer beskryf maar net in sy wêreldbeskouing, dan sê hy, al gaan ek na die hemele toe, of al gaan ek selfs sterwe na die doderyk toe, daar sal God my steeds vind.
En daar is ek steeds in God se teenwoordigheid. Sien, ons sou met enige ruimtetuig kan uitskiet uit hierdie aantrekkingskrag van hierdie aarde na ander sterrestelsel. God is daar. Hy is reeds daar, sê die woord. En ek en jy kan hom nie ontvlug nie. Of ons sou kon sê, mag ek maar sterwe om te ontvlug van die Here se alwetendheid, dan sê hierdie gedeelte, in sy alomteenwoordigheid en in sy alwetendheid is God selfs in die dood en die doderyk. Daarom sê ons vanuit die skrif, vanuit die Nuwe Testament, dit is vir ons 'n vreugde om te sterwe, want ek is by God, ek is in sy teenwoordigheid. Jy sien, hierdie skrywer sê, behalwe dat daar geen plek is waarin ek kan gaan om God se teenwoordigheid te ontsnap nie, sê hy, is daar geen afstand wat vir God te groot, te ver is nie. En weer eens, in sy wêreldbeskouing sê hy, al gaan ek na die ooste of na die verre weste, al gaan bly ek diep onder die see, of al gaan ek na die verste land wat van Suid-Afrika is, of na die wat ook al, daardie afstand is vir God nie te groot nie, want hy is oral teenwoordig. Jy sien, hierdie skrywer sê, in God se alomteenwoordigheid word het baie duidelik en ontdek ek, selfs die donkerste donker kan my nie van God af wegsteek nie. Want hy sê hier, ek sou vir die nag kan vra, of vir die dag kan vra, word nag, word donker, sodat niemand kan sien in hierdie pik nag donker nie, dan sê hy, God se oë sien daardeur. Want die donkerste donker is vir God soos die helderste dag. Sien, hierdie skrywer ontdek in God se alwetendheid en in God se alomteenwoordigheid kan ek nie ontkom nie. Ek dink hierdie skrywer het ontdek dat die aanvanklike vrees van die feit dat hy bewus word van God se grootheid en sy alwetendheid, naamlik om weg te vlug, daardie aanvanklike vrees, as 'n mens werklik stil word en besef dat jy van God nie kan ontvlug nie, dan oorweldig God jou deur sy teenwoordigheid. Dan oorweldig God jou deur sy kennis van wie jy is en sy insig hoe jy jou lewe leef, maar ook God oorweldig ons deur sy teenwoordigheid. Dit bring ons lig, so het ons nou die dag vir mekaar gesê uit Jesaja 60. Jy sien, wanneer hierdie skrywer ontdek, ek hoef nie weg te vlug nie, maar ek kan my laat oorweldig deur God, deur sy alwetendheid en sy alomteenwoordigheid, dan gebeur daar iets interessant in ons binneste. Sien, hierdie skrywer sê, dan is hy soos iemand wat by die dokter is en sê, dokter, ek is hier. Ek gee myself oor. Ek gee myself oor aan jou kennis en aan jou vaardigheid. Vat jou stetoskoop en toets my hart. Vat jou mikroskoop en toets my bloed. Vat die urinemonster en toets wat in my liggaam aan die gang is. Sien, geliefdes, hierdie skrywer ontdek hierdie wonderlike ding, dat hy op die ou einde terugkom na die heel eerste vers toe, en hy sê hier in vers 23, en kan ek dit hier vir julle lees, vers 23 en 24, hy sê, deurgrond my, o God, deurgrond my hart, ondersoek my en sien my onrus raak.
En dan vers 24, kyk of ek nie op die verkeerde pad is nie en lei my op die beproefde pad. Jy sien wanneer hierdie skrywer homself kom oorgee aan God se teenwoordigheid en sy al wysheid en wetendheid, dan sê hy, Here, ek wil met u op 'n reis gaan. Ek wil my lewe in die teenwoordigheid lewe. Ek wil hê jy moet deur u wetendheid en deur u teenwoordigheid my lewe op 'n positiewe manier kom aanraak en kom bou en laat groei. En daarom sê hy, kom krap maar Here in my lewe. Kom krap maar in my onaktiwiteit. Kom krap maar in al die aktiwiteite wat ek het. Kom krap maar in hierdie geheime wat hier binne in my gedagtes en in my innerlike is. Kom krap maar, Here, in die bewegings wat ek elke dag beweeg en hoe ver en waarheen ek ook al gaan. Kom krap maar, Here, hier wanneer ek hierdie innerlike wat ek het verwoord en met mense kom deel. Sodat u my werklik kan ken. U sien, hierdie skrywer sê, ek wil nie meer misverstaan word nie. Ek wil hê, God moet my deur en deur ken. En deur sy gees in Christus Jesus, vir my hier 'n vrede, rustigheid en 'n kalmte in my binneste gee. Ek wil hê, God moet kom en nie net krap en my ken nie, maar hier kom nou 'n ander woord by. Hy sê in vers 23, kom toets my. Met ander woorde, Here, kom toets die egtheid van my mens wees. Kom toets die egtheid van my niks doen en die egtheid van my besig wees en die egtheid van my gedagtes en my innerlike en die egtheid hoe ek met mense praat en kommunikeer. Kom kyk of daar nie dalk 'n stuk valsheid, 'n stuk masker, 'n stuk boosheid binne in my is nie. Hy kom en dan sê hy, Here, kom lei my deur die gees, want dis wat vers 24 sê, hy sê, kom kyk of ek nie op die verkeerde pad is nie. Kom toets my so, Here, kom krap so in my lewe rond, dat u my so ken, dat u vir my kan begelei op 'n pad wat vol Gods vrug is, op 'n pad wat 'n geheiligde lewenswandel leef. Sien geliefdes, epifanie, God se verskyning, kan 'n verskrikking wees, maar dit kan aan die ander kant ook hierdie ongelooflike verwondering in my en jou na vore roep. En dit kan vir ons bring by 'n plek waar ons nie met God in worsteling is nie, maar sy hand gevat het en saam met hom op 'n reis is. Mag God se alwetendheid en mag God se alomteenwoordigheid vir my en vir jou laat roep, soos wat Dawid hier aan die einde roep. Asseblief, Here, ek wil saam met u op 'n reis gaan, want dit is vir my goed om in u teenwoordigheid te wees. Dit is goed dat my lewe deur u gevul en geken is. O Here, ons wil vir u dankie sê. Ons wil kom oorgee. Dankie dat u ons so geken, dat ons werklik tot ruste in u teenwoordigheid kan kom. Amen.